Engele, hulle sing. Nou ons het gelees vanmôre en Kolossense 1:11-20. Die tema wat ek vir hierdie lesing gekies het vir vandag is kyk in die oor wat God vir jou gedoen het. Ons begin vandag met die brief wat Paulus aan die mense in Kolossense geskryf het. En hy begin en met alle krag bekragtig word volgens die mag van sy heerlikheid tot alle lydsaamheid en lankmoedigheid met blydskap. Nou die vraag is, waarvandaan kom die krag waarvan Paulus hier praat? Weet julle? Kom van God. Soos Paulus aan Timotheus geskryf het, in 2 Timotheus hoofstuk 1:7 sê Paulus die volgende: want God het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van krag en liefde en selfbeheersing. Diegene wat God die Vader na hom toe geroep het, diegene wat ten volle gered is, diegene wat Jesus Christus as Heer, Redder en Heiland aanvaar het. Diegene wat uitgaan om die evangelie te verkondig, het God die Vader nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar 'n gees van krag en mag, sodat ons die lydsaamheid en lankmoedigheid het om die Here se werk te kan doen, om sy woord aan julle te kan verkondig. En glo my, en glo ek sal kan bevestig, dit vat lydsaamheid en lankmoedigheid om die evangelie in vandag se wêreld te verkondig, met al die valse leraars van die mensdom op die bos lê. Paulus skryf verder, met blydskap en die Vader mag dank, wat ons bekwaam gemaak het om deel te hê aan die erfdeel van die heiliges in die lig. Hoeveel van ons kan met eerlike harte sê, ons sê nog elke dag, dankie Vader, selfs wanneer die lewe nie so soet is nie, selfs wanneer die lewe swaar is, sê ons nog steeds dankie. Neem ons ooit die tyd om met die Here te praat wanneer die lewe swaar word, en wat van wanneer alles seep glad verloop en die lewe is 'n lied? Gee ons nog danksegging aan die Skepper. Of gaan ons aan in die lewe wanneer alles net skeef en buite ons beheer is, vra ons of word ons mismoedig? Ek weet van mense wat mismoedig word. Dan vra hulle, wat het God vir my gedoen? Of hulle vra, het God aan my vergeet? Het God my versaak? Maar ek sê vandag vir julle, dit is eintlik andersom. God die Vader sal julle nooit vergeet of versaak nie. En verder nog wil ek die vraag aan julle vra, wat het julle onlangs vir God die Vader gedoen? Het julle die evangelie verkondig? Dat Jesus leef, Jesus red, Jesus kom weer. Glo julle in Jesus Christus? Want daar is voordeel om Jesus in jou lewe te hê. Maar kyk wat sê Paulus, daar is 5 voordele wat God die Vader aan die gelowiges gee deur Jesus Christus. Nommer 1, hy het ons gekwalifiseer om 'n deel te hê in sy erfenis. En dit is glad nie 'n klein erfporsie nie, maar 'n erfdeel. Jy sê hulle in Afrikaans, erfgeld is werkgeld. Hulle ken ons dit. Amen. Maar ons kry nie net 'n porsie nie, ons kry 'n deel.
Nommer 2, hy het ons van die Satan sy heerskappery en van die duisternis gered en ons sy God die Vader se kinders gemaak. Ons is kinders van God. Nie Satan se kinders nie of kinders van die duisternis nie. Ons is kinders van God die Vader. Nommer 3, hy het ons tot in sy ewige koninkryk gebring. Ewige. Hou baie langer as erfgeld en swertgeld. Nommer 4, hy het ons vryheid van sonde en oordeel verlos. Verlos is ons van al daai. Nommer 5, hy het al ons sondes vergewe, elke liewe een van ons sondes vergewe, deur die kosbare bloed van die lam, wat Jesus Christus op die kruis gestort het. Daarom is ons verseker van die vergifnis van ons sondes. Daarin is daar geen twyfel nie. Amen. Maar ek wil ook net vir julle sê, om tot bekering te kom, moet julle self gewillig wees, om tot bekering te kom. Ons as leraars, predikers, dominees, whatever, ons kan julle nie forceer om te bekeer nie. Dit moet van julle self afkom om bekeer te word. Die is ware seëninge van bo, nie aardse dinge wat kan verlep en vrot en roes en vergaan nie. Maar 'n ewige erfdeel van God die Vader aan almal wat net sal glo in sy Seun Jesus Christus. Ons moet besef wat God vir ons gedoen het van die heel eerste oomblik wat ons Jesus Christus as verlosser, redder, koning en heiland aanvaar het. Hoor wat sê Paulus? Hy wat ons verlos het uit die mag van die duisternis en oorgebring het in die koninkryk van die Seun van sy liefde. Het julle reg gehoor? Het julle mooi geluister na die woorde? Verlos uit die mag van die duisternis en oorgebring in die koninkryk van die Seun van sy liefde. Sy Seun van sy liefde. Ek glo julle ken Johannes 3 vers 16. Ja. Laat my toe, laat my toe om wat gaan herinner, want ek vergeet op. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore Seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. En nog meer en groter, sê Paulus verder, in wie ons die verlossing het deur sy bloed, naamlik die vergifnis van die sondes. Alle sondes wat ons al ooit gepleeg het, is weggewas. Ons kleed, spierwit gewas deur die bloed van Jesus Christus op die kruis. Ons siele is spierwit gewas, so wit soos sneeu. Geen ander sal dit ooit kan doen nie. Niks anders is vir God voldoende nie. Net sy Seun alleenlik is voldoende. Hy alleen sal dit kan doen. Het dit gedoen en sal dit vir jou ook doen. Vir elke liewe een wat na Jesus toe kom, is jou sondes vergewe. Val my nou skielik by in die Ou Testament. Kan nou nie presies onthou waar nie, dit is Jesaja. Sê God, ek is al hoek van die bloed van osse en bokke en skape. Dit is onvoldoende. Ek is hoek van julle insens wat julle brand, maak gestanking nie. Is net die bloed van Jesus Christus kan ons sondes wegneem. Nou die probleem wat Paulus in Kolossense ondervind het met die mense se geloof, was dat hulle 'n vrees gehad vir die onsienlike kragte en magte van die duisternis. Maar sê Paulus dat diegene wat werklik glo, is van die duisternis oorgebring in die koninkryk van die Seun, van slawery na vryheid, van skuld na vergifnis, van die krag van Satan na die krag van God.
die krag aan ons gegee deur God die Vader en die Heilige Gees. Ons is gered uit die rebelle koninkryk om die regverdige koning te dien. En in ons gedrag moet ons getrouheid gesien kan wees. Dit wat ons glo, moet daar buite ook kan gesien word. Dit wat ons die preek, moet al buite kan gesien word. Hy is die beeld van die onsienlike God, die eerstgeborene van die hele skepping, want in hom is alle dinge geskape wat in die hemele en op die aarde is, wat sienlik en onsienlik is, trone sowel as heerskappye en owerhede en magte. Alle dinge is deur hom en tot hom geskape. Dit wat Paulus hier skryf, is een van die heel sterkste verklarings oor die goddelike natuur van Jesus wat in die hele Bybel gevind is. Jesus Christus is nie net God die Vader se gelyke nie. Hy is God. Jesus is die sienlike beeld van die onsienlike God. Jesus is die presiese verteenwoordiging van God. Sodat Jesus vir Philip, wat Philip in Afrikaans? Philip. Wat Jesus vir Philip gesê het, Philip gevra het, maar Jesus wys ons die Vader, wat sê Jesus toe? Het julle onthou? Hy sê Jesus vir Philip, wie ook al my gesien het, het die Vader gesien. Daarin is ook geen twyfel nie. Jesus weerkaats nie net God aan ons nie, maar Jesus openbaar God aan ons. Jesus is die eerstgeborene oor die heelal. So het hy ook al die prioriteit en gesag van die eerstgeborene prins in 'n koning se huishoud. Van die hemel het hy gekom, nie van die stof van die aarde nie. En hy is die Heer oor die heelal en alles daarin. Jesus is geheel heilig en hy het die gesag om die wêreld te oordeel. Daarom is Jesus Christus die allerhoogste oor die hele skepping, insluitende die geestelike wêreld. Ons, soos die gelowiges in Kolossense, moet volhard in die godheid van Jesus Christus glo, dat Jesus Christus wel God is, of anders is ons Christen geloof hol, verkeerd gerig en betekenisloos. Die stelling is 'n sentrale waarheid van Christendom. Diegene wat sê dat Jesus maar net 'n profeet of 'n goeie leraar was, moet ons met alles teenstaan. Daar was vele valse leraars en valse priesters in Paulus se tyd, en veral in Kolossense, aan wie Paulus die brief geskryf het. En omrede dat die valse leraars geglo het dat die fisiese wêreld evil was, was hulle onder die indruk dat God homself nie die ewige wêreld kon geskep het nie. As Christus wel God was, en hulle geredeneer, sou hy net oor die geestelike wêreld beheer gehad het. Paulus verduidelik in sy brief, dat alle leiers, magte, trone en gesagte van beide die geestelike en die fisiese wêrelde, deur Jesus Christus geskep was, en onder Jesus Christus se gesag is. Die gesag sluit nie net die goewerment, maar ook die geestelike wêreld waaroor die valse leraars so bekommerd was. Jesus Christus het geen gelyke nie, en ook geen mededinger nie. Jesus is die Heer oor die heelal. God is nie net die skepper van die wêreld en alles daarin nie, maar God is ook die een wat alles onderhou, en deur hom word alles bymekaar gehou, beskerm en weerhou, dat alles nie vergaan tot in chaos nie. Omrede dat Jesus alle lewe onderhou, is nie een enkele een van ons onafhanklik van Jesus nie. Een goeie voorbeeld daarvan kan jy lees in Johannes 15 vers 5, waar Jesus sê,
Ek is die wynstok, julle is die lote. Wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug. Want sonder my kan julle niks doen nie. En ek moet bied vers 7 vir my hoofstuk. Ek het 'n werklike lewe met my gebeur. Nie lang terug, 'n paar maande terug, September maand. In vers 7 lees: As julle in my bly en my woorde in julle, sal julle vra net wat julle wil hê en julle sal dit verkry. Wonderlike woorde van ons heiland Jesus Christus. Want sonder Jesus is ons niks. Kan ons niks doen nie. Nou, ek het nou genoem, hy vers 7 is my regtig gebeur. Ons broeders en susters by Emmanuel St. George's, hulle, die Women's Manjano, hulle wou 200 mense voed. En Saterdag. Vra toe, okay, nou wat is die datum presies, waar julle nou die affære doen? Nee, die datum, ek kwijt, ek is myself voorbereid. Want ek vra toe, hoeveel mense wil julle bedien, en wat wil julle hê van dispatch af? Hulle sê nie so 200 mense. Ek sê, okay, kwijt 200 mense, jy kyk so na 40 linge brood, 40 brode. En ek weet of julle al gesien het wat kosbrood hier staan. Praat met die Vader al. Wat is doen? Neem het op, na God. En ek sê toen, ja, oké, toe laat weet hulle my weet, ja, hulle gaan het uitstel, want omrede die en die en die ander. Ek sê nie, ek kwijt. Laat weet my maar net, maar gee my intussen tyd 'n brief. Wat sê wat hulle wil hê. Krijg jy die brief? Net gaan dit die datum doen, net voor hy datum stel hulle weer uit, stel uit. Maar weet julle wat doen God? God stel wat uit. God verleng. Voordat wanneer ons dit moet doen, is dit nog beter. Staan julle? En toe uiteindelik toe besluit, het hulle toe vastgemaak op 'n datum, ek dink dit was 7 September. Toe vat ek die brief, ek vra in Jesus naam, want Jesus sê, vra wat julle wil hê, en julle sal dit kry. Solank sy woord in ons is, en ons in hom, dan sal ons dit verkry. Vat toe die brief, en dan die bakkerij toe nie tel. Die mense wat dit doen, ek soek 40 linge brood asseblief. Hulle neem toe 'n foto, hulle stuur dit vir die eienaar. Hy sê toe vir my, hulle gaan dit vir die eienaar stuur, sal my môre laat weet. Volgende dag laat weet hulle my, kom haal Vrydag 40 linge brood. Net wat. Vra wat julle wil hê, julle sal kry. Yes. Almal van ons wat hier vandag is diensknegte van Jesus, die daagliks op hom en in hom al ons vertroue moet plaas om ons te beskerm, vir ons omgee en om te onderhou, nie net fisies nie, maar ook geestelik. Jesus Christus is die eerstgeborene van die dood. Jesus het van die dood opgestaan en sy opstanding bewys dat hy heerskap het oor die fisiese wêreld het. Net ek myself voorberei. Ons sê Jesus het weer opgestaan. Dat sal anders sê, ja, maar wat van Lazarus? Hy het ook opgestaan. Verskil is, Lazarus het opgestaan, maar hy het weer gesterwe. Jesus het opgestaan en nooit weer gesterwe nie, want Jesus leef in ewigheid. Almal wie in Jesus Christus vertrou, sal ook die dood oorwin en weer opstaan om saam met hom in ewigheid te leef. Omrede vir Jesus se dood op die kruis, was hy verhewe en tot die status wat geregtelik syne was en is verhewe. Jesus Christus is geestelik die allerhoogste in die heelal en ons moet hom die eerste plek in al ons gedagtes, aktiwiteite en daaglikse lewe gee.
Jesus moet prys vat in alles, sodat ek aan die kinders gewys het. Sit God eerste, sit die heilige, die enige God eerste, en alles sal inpas. Want dit het die Vader behaag dat in hom die ganse volheid sou woon. Die verklaring het Paulus gemaak om die Griekse idee dat Jesus nie mens en terselfdertyd goddelik kon wees nie, verkeerd te bewys. Jesus Christus is ten volle mens, hy is ook ten volle goddelik. Jesus Christus was altyd God en sal altyd en vir ewig God wees. Wanneer ons Jesus het, het ons alles van God in die vorm van mens. Ons moet onder geen omstandighede enige aspek van Christus, eerder sy menslikheid of sy goddelikheid verkleineer nie. En dat hy deur hom alles met homself sou versoen, nadat hy vrede gemaak het deur die bloed op die kruis. Ek sê deur hom, die dinge op die aarde, sowel as die dinge in die hemele. Jesus Christus se dood op die kruis, het vir alle mense 'n weg geskep, 'n pad oopgemaak om na God die Vader toe te kom, sodat die sondes wat ons weerhou, het om 'n geregtelike verhouding met God te hê, skoon te vee. Nou kan ons 'n geregtelike verhouding met God die Vader hê, en enige tyd na hom toe kom. Enige tyd kan ons na God toe kom. Die beteken nie dat almal outomaties gered is nie, waar die weg, die pad oop is vir enige een wat net vertrou in Jesus om gered te wees. Om tot bekering te kom, moet een gewillig wees om jou ou lewe op te gee, om jou ou lewe te kruisig. Ons het vrede met God, ons kan vrede met God hê en met hom versoen wees, deur Jesus in ons harte, siele en lewens te aanvaar. Jesus het dan op die kruis vir jou en vir my gesterf, ons plek ingeneem as offering vir die vergifnis van sondes. En nie wie se sondes nie, joune en myne. Want onthou, Jesus het geen sonde gehad nie. Voel dit soms vir julle asof daar 'n groot leemte tussen jou en die Skepper is. Kom na versoening en wees gewillig om versoen te wees met God, die Skepper. Hoe kom ons na God in versoening? Kom na hom deur sy enigste en eerstgeborene Seun Jesus Christus, wie vir jou gesterf het. Ten slotte, Paulus het gesê, daar is 5 voordele wat God die Vader aan die gelowiges gee deur Jesus Christus. Nommer 1, hy het ons gekwalifiseer om 'n deel te hê in sy erfenis. Erfdeel, die erfporsie, die heel ewigheid in sy teenwoordigheid. Nommer 2, hy het ons van die Satan se heerskappery van donkerte en duisternis gered en ons God die Vader se kinders gemaak. Soos kinders van God mense. Sodra julle Jesus Christus aanvaar in julle harte, word jy 'n kind van God die Vader. Nommer 3, hy het ons tot in sy ewige koninkryk gebring. Nommer 4, hy het ons vryheid van sonde en oordeel verlos. Is dit nie verligting? Al hy sondes afgewas. Nommer 5, hy het al ons sondes vergewe, elke een van ons sondes vergewe deur die kosbare bloed van die lam wat Jesus Christus op die kruis gestort het. Ek glo vir my, daar is nog steeds mense wat glo dat ja, al hulle sondes vergewe is. Ons moet praat met sulke mense en hulle herinner, daar is net een sonde wat nie sal vergewe kan, sal wees nie. Skryf en Chris, julle ken hy sonde, ne? And that is when
blaspheme the Holy Spirit, that cannot be forgiven. Daarom is ons verseker van die vergifnis van ons sondes. Daarin is daar geen twyfel nie. Wil ons nou sien en verstaan wat God vir ons gedoen het, en kan doen vir ons, as ons maar net tot bekering sal kom, en versoen word met God die Vader. Ons kom van God, deur God geskape, deur God alles gegee om te leef, en al wat God wil hê, is dat ons terug na hom toe sal kom, en ophou om te sondig, want God het ons lief, mense. Raak nie saak, wat, raak nie saak wat in jou aardse gedagte aangaan nie. God het jou lief. Hy het sy enigste gebore seun vir ons gegee op die kruisig. Ons moes die gelowiges in Kolossense moet volhard aan die godheid van Jesus Christus glo, dat Jesus Christus wel God is, of anders is ons geloof verkeerd gerig, betekenisloos. Die stelling is die sentrale waarheid van Christendom. Diegene wat sê dat Jesus maar net 'n profeet of 'n goeie leraar was, moet ons met alles teenstaan. Ons moet nooit die godheid van die Vader of sy Seun verkleineer nie. Baie mense is geneig, ek weet dit het my pa ontstel, my pa bietjie kwaad gemaak. Dit ontstel my op, maar ek help my persoon net daar en dan reg. Party mense is baie lief om te verwys na God, die groot man op bo. Moenie dit voor my sê, want dan gaan jy 'n preek kry. Dan gaan ek jou regstel. God is God. God is Jesus Christus, God is die Heilige Gees. God is alomteenwoordig, God is almagtig en God is alwetend. Watter man kan sê hy is doodswak? Kan man sê ek weet alles, ek is all over, ek is almagtig? Geen man kan so sê nie. Geen mens kan of sal ooit so kan wees nie. God is nie soos mens wat verganklik is nie, God is onverganklik. God leef vir ewigheid en sal tot ewigheid bly leef. Sit God eerste in jou lewe en vind uit wat God van jou en vir jou wil hê. As jy nog nie weet wat God van jou wil hê nie, lees Romeine 8, hoofstuk 8, dan gaan jy uitvind. Die antwoorde is hier in sy woord, wat vir ons en ons nageslagte neergeskryf is. En op die woord bou ons fondasie van waarheid, van liefde, van vergifnis vir ons sondes en vir ons skuldenaars en wandel op Jesus se weg. Nie ons eie weg nie. Wat het Jesus gesê? I am the way and the truth and the life. No one comes to the Father except through me. Ons wandel op daai weg, op Jesus se weg. Nie op mensdom se weg, op die goeie mense weg. Ons wandel op Jesus se pad. Soos Jesus gesê het aan Johannes 14 vers 6, wat ek nou net gesê het in Engels. Ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Ek vra julle weer, plaas God eerste aan alles. En ek bedoel regtig in alles. Wanneer jy jou skoene en kouse aantrek, sit God eerste. Ek sukkel om my kouse en skoene aan te trek. Partykeer wil ek nie werk toe gaan nie. En sê God vir my, onthou net, hy is hoekom jy pyn. Hy is hoekom jy geld verdien. Jy gaan werk toe. Hy is hoekom jy groot pitte verdien. En ons kom deur elke maand, gee ons diendes, ons gee ons geleenthede. Ons help die armes. Kom deur. Want ons sit God eerste. En hy sal julle met alle krag bekragtig volgens die mag van sy heerlikheid tot alle rydsaamheid en lankmoedigheid
met blydskap. Hy sal my dag het begin by dispatch. Ek moes afspreek. Ons is nie by julle. Hy sal my lankmoedigheid. En ek is bly ek is hier. Oh, ek love you wat julle sing. Regtig. Altyd vir my binne in my hart en wat hulle sing is. Kom Greef, nou sal hom my moet help. Ons eers sing en dan nagmaal begin.